Goeiemôre broers en susters. Jesus het op die donkie geklim. Is dit dalk ek? Dalk is dit ek. Is dit my koning? Het was nie die spykers, het was nie die haat. Jesus, o dink aan my. Om 3 uur het Jesus hard uitgeroep. Jesus het geweet. Sy Vader se wil het geskied. Tuingraf.